Hallo almal, dis Seline en Leandri en ons is baie opgewonde om in die volgende uitgawe van die Rapport MyTyd tydskrif te wees. Ja, ons sien uit om met julle 'n paar resepte te deel, vir julle van ons families en stories te vertel en om vir julle 'n paar fotootjies te wys. So ons wens vir julle 'n geseënde Kersfees. Geniet die tyd saam met die familie en moenie vergeet om die rapport te koop nie.